Okay, het is die 26ste November. Lyk nogal, lyk bewolk hierso. Ligte briesie wat waai, is eintlik baie lekker. Net so ietsie probeer, ek gaan die kamera op die ander kant toe draai en dan gaan ek hom bo my kop hou en hom in die rond te draai. Julle te wys hoe lyk dit. Ek staan nou hierso langs Kusweg, daar by nommer 100, sê maar 868 omtrent. En so kom ons kyk hoe kom dit uit. Omdraai so, gaan ek reg in die rond te draai. Julle kan sien hoe dit hier so lyk. Daar is al die huise, daar is Kusweg, daar is asblikke. Daar is George se kant toe. Jy kan sien die wolke, lyk 'n bietjie bewolk, overcast. Ek weet nie of dit gaan reën nie. Dis 'n redelike hoog water op die oomblik. Daai kan daar is mos op daai se punt waar die lughuis is. Daai kant is Hartenbos en Kleinbrak sit net daar so. Ja, dis hoe dit lyk as 'n mens so in die rond te gaan. Nou sê, ons kyk of dit werk. Besoek ons gerus by trekc2.co.za. Besoek ons op Facebook by Trek C2. Ons het 'n YouTube channel. Alles is Trek C2. Julle kan maar net daar search vir dit. En dan kom maak julle hierdie realiteit in julle lewe. Baie dankie. Bye bye.